Goeiedag. Wat het Jesus daardie dag in die stof geskrywe, toe hy afgebuk het, toe die Fariseërs 'n vrou voor hom kom plaas het om gestenig te word? Ja, vandag kyk ons na die eerste 3 verse daar in Johannes 8, vers 4 tot 6. En soos met Jesus se kruisdood, skree die skare: stenig haar, sy moet gestenig word. Stel jou vir 'n oomblik voor, jy is in Jesus se skoene, nê? Daardie oggend toe die Fariseërs en die ander skrifgeleerdes met 'n vrou daar aankom om gestenig te word. Die Fariseërs en die skrifgeleerdes en die Sadduseërs, daardie godsdienstige leiers, wat hulle self as wagte van die wet beskou het ontwerp wat hulle geglo het was die perfekte lokval vir Jesus, want hulle wou hom dood hê. En hier gebruik hulle nou 'n onskuldige vrou. Dit was tydens die tabernakelfees, en Jesus het in die tempel onderrig gegee, toe hulle skielik met 'n vrou daar ingestorm kom. Die Fariseërs en die Sadduseërs het die situasie tot in die fynste detail uitgewerk. Hulle, as die slim manne wat ander moes leer, het gedink hulle is baie slim, maar die keer het hulle met Jesus te doen. Daarmee het hulle nie rekenskap gehou nie. Ja, hierdie manne was kenners van die Mosaïese reg. Hulle het elke letter geken, elke komma en elke punt van die skrifte. Hulle het presies geweet wat hulle doen, toe hulle daardie onskuldige vrou na Jesus toe gesleep het met hulle voorbedagte rade. Hoor nou hoe skynheilig praat hulle, toe hulle by Jesus met die onskuldige vrou kom. Leermeester, onderwyser, rabbi, het hulle met daardie valse eerbied gesê wat hulle skynheiligheid gekenmerk het, en wat by Jesus 100% bekend was. Ons het hierdie vrou betrap in die daad van egbreek, en in die wet het Moses beveel om sulke mense te stenig tot die dood toe. Wat sê jy, rabbi? Wat moet ons met haar doen? Wat is jou, wat nou hier sit en luister, se siening as jy Jesus was? Wat sou jy hulle geantwoord het? Volgens Johannes 8 vers 4 tot 6 was dit 'n vergiftigde vraag gewees. 'n Stryk ontwerp met die presisie van 'n Switserse horlosiemaker. Ja, want as Jesus ja gesê het om haar te stenig, sou hy die Romeinse gesag direk uitdaag. Ons kan sien dat alhoewel die Jode sekere godsdienstige autonomie gehad het hulle nie die reg gehad om enige iemand sonder Rome se toestemming tereg te stel nie. Want die Romeine het hierdie daad eksklusief vir hulle self gereserveer. Maar as Jesus nee gesê het, moenie haar stenig nie, sou dit lyk asof hy teen Moses se wet ingaan, en dit sou die Fariseërs se ammunisie perfek gemaak het, om hom, Jesus, van godslastering voor die mense te beskuldig waar Jesus lering gegee het. Dis wat ons 'n vurk dilemma noem, nê? Nee, dit maak nie saak wat Jesus sou antwoord nie. Jesus sou in die moeilikheid wees, het hulle gereken. Maar die Fariseërs ken nog nie regtig vir Jesus nie. Die Fariseërs het met groot genot hulle hande staan en vryf, en met die gedagte dat hulle uiteindelik volgens hulle hierdie valse Jesus van Nasaret, wat hulle so baie geplaai het, met sy leringe vasgetrek het. Ja, dis wat hulle gedink het. Hulle het tot in hulle tone toe lekker gekry. Maar dis presies net hier waar die storie 'n fascinerende wending neem. In plaas daarvan dat Jesus in die struik val, doen Jesus iets heeltemal onverwags. Jesus buig af en hy gaan sit op sy hurke en hy begin skryf op die grond. So asof hy nie gehoor het wat hulle sê nie. Ja,
asof hulle glad nie gehoor het nie. Want Johannes 8 vers 6 sê, maar Jesus het gebuig en op die grond geskryf, asof hy hulle nie gehoor het nie. Hierdie skynbaar eenvoudige gebaar sou die hele verloop van die konfrontasie verander het. Die Fariseërs, wat sekondes tevore soos oorwinnaars gevoel het, sou baie gou ontdek dat hulle vandag hulle self baie ernstig onderskat het met wie hulle te doen gehad het. Die vraag wat die skrifgeleerdes vir eeue besig gehou het is dit: wat op aarde het Jesus op daardie oomblik, toe hy buk, in die grond geskrywe, wat so 'n verwoestende uitwerking op sy aanklaers gehad het? Wat toe gebeur het, nadat Jesus op die grond geskrywe het, was iets baie buitengewoon. Maar voordat ons ontdek wat Jesus geskryf het, moet ons eers 'n paar belangrike dinge oor hierdie verhaal verstaan, wat baie mense en baie predikers miskyk. Daar's 'n paar baie belangrike besonderhede, wat net nie sin maak in die verhaal nie. Stukke van die legkaart van die skynheiligheid van hierdie agterbakse godsdienstige leiers, dit pas net nie in mekaar nie. Kom ons praat eers vandag oor die wet waarna hulle so baie verwys het. Levitikus 20 vers 10 sê baie duidelik: en as iemand oorspel doen met 'n man se vrou, oorspel doen met sy naaste se vrou, moet hy en sy wat oorspel doen sekerlik gedood word. Het jy dit opgemerk? Daar staan, die egbreker en die egbreekster, albei daar moet verskyn, sodat albei gestraf kan word. Nie net een nie. Maar hier kom die interessante deel. Die Fariseërs het net die vrou gebring. Waar was die man? As hulle haar regtig op heterdaad betrap het, soos hulle beweer het, dan moes die man ook daar gewees het. Daar is geen manier om egbreek alleen te pleeg nie, want dit vat twee om skuldig aan egbreek te wees. Ja, hierdie afwesigheid was nie 'n geringe detail nie. Dit was 'n flagrante oortreding van die wet wat hulle, die Fariseërs, voorgegee het om te verdedig. Volgens die Mosaïese wet moes albei partye teenwoordig wees, sodat die vonnis geldig kon wees. Deur net die vrou te bring, het hierdie veronderstelde bewaarders van die wet die beginsels vertrap wat hulle beloof het om te beskerm. Maar daar is meer. Die beskrywing van die gebeurtenis wek ook vermoedens. Hulle het gesê hulle het haar op heterdaad betrap. Dit wek ongemaklike gevoelens en vrae. Hoe is dit moontlik dat hierdie godsdienstige leiers iemand in so 'n intieme situasie kon vang? Het hulle dalk op haar gespioneer? Het hulle dalk die man en vrou afgeloer? Was dit 'n vooraf beplande stryk? Was dit 'n vooraf georganiseerde bespreking om Jesus vas te trek? Ja, dit was vooraf beplan gewees, dat hierdie Fariseërs in hulle desperaatheid om Jesus vas te vang, die hele gebeurtenis beplan het sonder om bekommerd oor die onskuldige vrou of Jesus self te wees. Hulle wou Jesus uit die weg geruim. Hulle wou Jesus dood hê. Hulle het hierdie vrou halfkaal voor die skare mense as 'n hoer gebruik in hulle politieke en godsdienstige vuilwerk te probeer gebruik. Stel jou die vernedering van daardie vrou voor. Half geklee voor 'n skare, die tempel ingesleep, blootgestel, nie net fisies nie, maar ook moreel, en half gekleed in 'n openbare skouspel, vir al die bystanders, wat klippe in hulle hand gehad het, gereed om haar dood te gooi as die ja-antwoord van die korrupte leiers sou kom, en die bevrediging van hulle korrupte, agterbakse planne sou werk.
Maar hier is die ding wat my hartseer maak. Die Bybel sê nie vir ons dat die vrou een enkele woord tydens die hele episode gesê het nie. Geen verdediging, geen gepleit nie. Selfs nie eens protes oor die duidelike onreg dat die man nie daar was nie. Haar stilte spreek tot ons van 'n samelewing waar vroue net as voorwerpe beskou was, nie met enige menseregte nie. En die Fariseërs het presies geweet wat hulle doen. Die klomp skynheiliges. Hulle het verskeie beginsels van hulle eie wet oortree om hierdie stryk te stel. Hoor jy dit? Hulle het verskeie beginsels van hulle eie wet oortree om hierdie stryk vir Jesus te stel. Hulle het 'n kwesbare vrou in ammunisie verander vir hul vuil oorlog teen Jesus. Hul skynheiligheid het geen perke gehad nie. Maar wat hulle nie geweet het nie, is dat Jesus direk deur hulle skynvertoning kon sien. Hy het alles geweet, hierdie Jesus van ons, nê. En wat Jesus op die grond sou skrywe, sou elke vesel van elke morele korrupsie bloot lê. Om die genialiteit van wat Jesus op die punt was om te doen, moet ons die politieke en die godsdienstige kompleksiteit van die situasie eers reg verstaan. Dit was nie bloot 'n teologiese vraag nie. Dit was 'n brandende lont van 'n bom, terwyl Jesus nog geen woord gespreek het nie, wat wag om te ontplof. Maar tyd ontbreek ons vandag. En ons sal môre verder kyk soos die lont nader en nader aan die ontploffing beweeg, om die geheim van wat Jesus in die stof geskrywe het, oop te breek. Seën, vrede en genade vir alle kinders van onsse Vader, Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen.